Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die moeilikste lesse om te leer in hierdie lewe is dat God nie die getrouheid seën wat ons eendag beplan om te hê nie, maar die getrouheid wat ons vandag het. God sal ons nie met meer vertrou as ons nie eers getrou is aan dit wat hy ons tans mee vertrou nie. Moet dus nooit min waarde heg aan dit wat God aan jou toevertrou het, net omdat dit op hierdie oomblik klein lyk in jou oë nie. Toe God die volk Israel uit Egipte verlos het, het hy nie 'n leeu of 'n arend gebruik nie. Nee, hy het 'n lam gebruik. Iets kleins. Iets wat maklik misgekyk word. Iets wat die vyand nooit sou vrees nie. Wat vir mense klein en onbelangrik lyk, kan onstuitbaar word wanneer God dit tot sy eer gebruik. Baie mense sê, as ek maar net meer invloed, meer hulpbronne of meer geleenthede gehad het, dan sou ek groot dinge gedoen het. Jy sien, God vermenigvuldig dit wat hy aan ons toevertrou het, eers wanneer ons dit gebruik tot sy eer. Hy vermeerder dit wat gebruik word, nie dit wat nie gebruik word nie. Jesus sê in Lukas 16 vers 10: Hy wat getrou is in die minste, is ook in die groote getrou. En hy wat onregverdig is in die minste, is ook in die groote onregverdig. Hoekom dink jy kyk God of ons eers vertrou kan word met die kleinere dinge? Want wanneer jy met min begin en God vermeerder dit omdat jy getrou is daaraan, is daar geen verwarring oor wie die eer moet kry nie. Wanneer God dit vermenigvuldig wat jy in sy hande geplaas het, kom die eer na hom toe. Moet nooit dit wegsteek wat God aan jou toevertrou het nie. Moenie wag vir 'n groter seisoen om gehoorsaam te wees nie. Gebruik wat jy het. Dien waar jy is. Eer dit wat God jou nou mee toevertrou het, al lyk dit hoe klein. Jou getrouheid vandag ontsluit môre se seën. Here, vergewe my vir die kere wat ek dit wat U in my hande geplaas het, as klein gesien het. Help my om getrou te wees met wat ek nou het, sodat U dit later kan vermenigvuldig in iets groters. In Jesus naam bid ek dit. Amen.